Almal van ons het 'n storie. So in hierdie wêreld word ons storie opgemaak uit dit wat goed is wat met ons gebeur en dit wat sleg is wat met ons gebeur. So ek wil amper vir jou 'n voorbeeld gee van 'n visbak met 'n goudvis. Binne in hierdie visbak is 'n goudvis en hy swem. Dis die wêreld wat hy ken. Maar hierdie goudvis ken nie die wêreld buitekant hierdie visbak waarin hy swem nie. So en dit is wat ons baie keer ook in hierdie prosesse wil doen, om bietjie verder te kyk, om afstand te kry van dit waarmee ons daagliks gekonfronteer word, om 'n groter prentjie te kan kry en sin te maak van onsself binne die konteks waarin ons is. So ek wil vir jou verduidelik van 'n stofwolk. So kry net vir 'n oomblik die beeld om jou van hoe jy in 'n stofwolk staan, sodat jy omtrent nie jou hande voor jou kan sien nie. En as jy dan 'n mikroskoop of 'n vergrootglas sou hê, dat jy daai stofpartikels so een vir een kon vasvang en na kyk, dan besef 'n mens hoe baie en hoe groot so 'n stofwolk om ons kan wees. So hierdie stofwolk bestaan aan elke stofpartikel wat deel maak van hierdie stofwolk, is dan iets wat goeds met jou gebeur of iets wat slegs met jou sleg is wat met jou gebeur het, wat deel maak van jou storie. Die kuns is nou om vir jouself te sê, maar as ek hierdie stofwolk het, dan kan ek nie verby hierdie stofwolk sien nie. So dit raak deel van my wese, amper dit raak deel van hierdie visbak waarin ek as 'n goudvis swem en dis al wat ek ken. En vandag wil ek vir jou kom sê, maar daar's 'n groter prentjie. So ons het nodig om 'n kognitiewe divisie te doen, om bietjie afstand te kry van hoe ons dink, bietjie weg te staan en net te sien, daar's 'n groter prentjie. So elke stofpartikel verteenwoordig dan of iets goed of sleg wat deel maak van jou storie. So as jy die vermoë het om afstand te kan kry tussen hierdie stofwolk en jouself, want dis wat baie keer gebeur, ons dink ons kan nie van hierdie stofwolk ontsnap nie, want is reg rondom ons. En ek wil vandag vir jou sê, met hierdie idee van om afstand te kry, om jouself amper los te maak van die stofwolk, laat ons net weer eens besef, maar ek het 'n stofwolk, maar ek is nie 'n stofwolk nie. Dit is so maklik dat hierdie stofwolk, dis al wat jy ken, en dit raak dan jou identiteit. En dis gevaarlik, want as jou identiteit afhang van dit wat goed of sleg met jou gebeur het, dan leef jy 'n verskraalde lewe en die Here het vir ons soveel meer om te lewe. As ons net bietjie kan terugstaan en besef wat ons het en wie ons is in Christus. So ons het 'n stofwolk, maar ons is nie 'n stofwolk nie. So as jy wonder wie jy is, as die stofwolk jou dalk oorweldig het of tans oorweldig, wil jy nie die Wholeness Sentrum kontak nie. Ons wil graag met jou pad stap, sodat jy jou identiteit soos wat Christus jou geskaap het. Hy het gesê jy moet hier wees. Hy het 'n plan met jou lewe. Ons wil jou help om daar uit te kom. So, daar gaan 'n nommer verskyn, asseblief bel die nommer, maak 'n afspraak. Ons help graag. Tot volgende keer.